Jy het klaas nommer 4 tot 7. By nommer 4, dankie, sit maar net neer. At 4.1, hy sê, goeienaand. Gee die vergelijking van G in elke skets. Okay, so we know that the equation of a straight line is y is equal to mx plus c. So eerste ding wat ek wil hê is my gradient. So gradient will be. Nou, een van twee goed, en ek het nou vanoggend gesien, ek moet dit net gou weer vir julle sê. One of two methods. You could either use the old method of first getting those coordinates where x is minus 2 and y is 0, and x is null and y is minus 4. Dan gebruik ek daai tweekies om te gaan sê 0 minus 4 over minus 2 minus 0. Wat my gee positief 4 op minus 2, so my gradient will be negative 2. Nee. Always go double check. Does that picture look like it's got a negative gradient? So jou linkerhand opsteek, like dit dieselfde as daai lyntjie? Yes. Nee. Okay. Ander alternatief. Kort ons nog een nou. Weet jy wat ek doen? 30. Sorry, dit was afgerol voor ek geweet het van jou. Daarso. Ek gaan net moet Polly. Ek wil net nou nog gaan een van julle stuur om gou 'n afskrif te maak, want anders het ek nie nog 'n kopie nie. Ja? Wil jy gaan? Ja, hardloop. Okay, ander alternatief. Other alternative, have a look. Hierso. Hoe gaan jy mos vir my af? Jy moet nou gaan PBN doen, nee. Kyk vir daai bladsy wat ek nou net uitgedeel het. Jou is mos nog skoon. Net een afskrif daarvan, asseblief. Alright, so that line looks like this. Nee, en hy sny hierso by minus 2 en minus 4. So, this morning I showed them that, please remember, and I did briefly show it in the beginning when we started with this chapter. As jou lyn vir jou outomaties so mooi driehoekie wys, kan julle nog onthou ek het gesê dan mag jy verskil in y op verskil in x gebruik? Do you remember that? So the difference in y will then be this part. That will be the difference in y. En hierdie stukkie gaan wees die verskil in x. Okay, so difference in y van minus 4 tot by 0 geef my 4. Nee. En van 0 tot by 2 geef my 2. So kan jy sien daai 4 op 2? The only thing is, after you've done that, you've got to go look at the gradient, meaning which way is your line leaning? Is it a positive or a negative? Want as jy nou net na daai afstand gaan kyk het, want daai afstand kan nie negatief wees nie. Dis hoekom ek sê 4 op 2 en nie minus 4 op minus 2 nie. Okay. So it would then give you a positive 2. So just always go back and double check. Does that gradient look like a positive or a negative? It's negative. No, so that's I knew negative 2. Okay. Right, so that's just a shortcut, but there are risks involved. As I just said, you might forget about that sign. So hierdie is altyd maar die veiligste een. Maar jy sal sien by nommer 5 sou jy hierdie moes gedoen het. Okay. Right. Okay, so my gradient is minus 2. So I can say y is equal to minus 2x, en as dit ons nou eintlik plus c. Wat is daai plus c nou weer? My y-intercept. Maar waar sny hy my y-as? By minus 4. So jy kan sommer direk vir my sê, minus 4. Is julle reg daar? Good. 4.2. By 4.2, okay, they give me the equation of that one line and they show me that it's parallel to that second one. So, was dit 'n val? So dadelik weet ek,
y is gelyk aan, wat is dit, minus 3x plus c. Nee, ek gaan nou sommer net vir jou so skryf. Selfde gradient, same gradient. I'm just making a note, jy hoef nie dit te skryf nie, dis net vir as jy dit nou verkeerd gehad het, skryf daar vir jou. Selfde gradient, omdat, maak vir daar toe, die lyne parallel is aan mekaar, nee? Okay, so now what do we need? The plus c, en waar sny hy deur daai y as? By positief 4. So y is gelyk aan minus 3x plus 4. Enige vrae? You guys good? Can I skip? Goed. By nummer 5, ja? Oh, excuse, sorry. Okay. Right, enige iemand anders? Okay. By EF. Hulle vra hier vir my, determine the equations of lines EF, GH and KL. So ek gaan begin met EF. Right, now EF is a vertical line, so that will just be x is equal to minus 5. All right, now I want the equation of, good. Now I want the equation of GH. Okay, so y is gelyk aan mx plus c. Kom ons begin met die gradient. Die gradient kan jy sien, hulle het vir jou daai klein driehoekie gegee, nee? So difference in y will be 2 and difference in x will be 3. So 2 op 3 x plus c. Is julle reg daar? En nou gaan jy sien, where does it cut through the y-axis? At 0. Nee, so eintlik is dit net, y is gelyk aan 2 over 3 x. You guys good with that? Any questions? Okay, nou soek ek vir KL. Okay, now, the gradient of GH times the gradient of KL would give me minus 1. Nee? Want hulle lê mos mooi loodreg op mekaar. Okay, wat is die gradient van GH? 2 op 3. Wat beteken dat die gradient van KL gaan wees minus 3 op 2. Alright, so, gaan sê, y is gelyk aan minus 3 op 2x plus c. Now that c value is where it cuts through the y-axis. So it will be y is equal to minus. Kan jy besluit is die wind of iemand? Is die wind. En dan plus 4. Okay. Any questions? Nee man, dis net weird. Kan ek maar skip? Wie skryf nog? Tomorrow sê klaar. Kijk maar, skryf eers, ek skip so lank hier op my. Ja? Okay. Okay, so KL, onthou daai twee lyne. Kyk gou weer so. Daar's K. Hier was GH. En dan lê KL omtrent so.
Okay, maar hulle sê vir my dat daai tweeetjies sny mekaar met 'n 90 grade hoek. Nee? En as gevolg daarvan kan ek sê dat die gradiënt van KL maal die gradiënt van GH moet vir my gee minus 1. Nee, dis mos 'n reël. Okay, so kom ons gaan stel gou in. Ons weet dat die gradiënt van GH is mos 2 op 3. Dit het ons nou hier uitgewerk. Nee, kyk gou. Hierso het ek GH gaan uitwerk, daar is sy vergelyking. Ja, hierdie 2 op 3 het ek net so daar gaan instel. Bedoel jy toe ek hier vir GH uitgewerk het? Okay, so GH het mos so klein driehoekie gehad wat hier gehang het. Nee. Okay, en hulle het vir my gesê hy is 2 en daai is 3. Nou, die verskil in y, as jy nou dink jou y-as lê mos so oor. So daai is dan my verskil in y. Dis hoekom ek weet hy die 2 is bo. En die verskil in x, my x-as lê mos so horisontaal, so daai is my verskil in x. Maak dit sin? Okay, so is jy nou happy met hoekom die 2 bo en die 3 onder is. Okay, en dan het ek mos nou daai gradiënt van GH, 2 op 3, gaan instel. Maal met die gradiënt van KL, moet vir my gee minus 1. Okay, nou eintlik wat ek dan doen, is ek vat hierdie maal 2 op 3 en ek vat hom oor, en sê gedeel deur 2 op 3, en dis hoe ek dan kry daai minus 3 op 2. Maar jy hoef eers, jy kon direk geskiep het hiernatoe, want jy weet, as daai 'n positief is, dan moet my antwoord wees 'n negatief, en ons gebruik mos die resiprook, so jy switch net die tweeetjies. So die 2 was bo en die 3 onder, en as ons dit switch, dan is dit 3 bo, 2 onder. Is jy reg? Okay, so is jy fine tot hier? Okay, en dan moet ons nou net gou vir C gaan kry, en C is mos waar hy sny deur die y-as. Nou hier het hulle vir my gewys daar, sny hy by 4. Okay, so dis net hoekom ek dan gesê het plus 4. You good? Enigiemand anders? Okay, kan ek maar skip? Okay, hier sê hulle vir my, find algebraically the equation of the straight line which goes through the point where x is 1 and y is minus 2, and it cuts the y-axis en sny y-as by 3. Okay, so, my vergelyking, y is equal to mx plus c. What does that mean? That means that my c value will be 3. Okay, so kom ons gaan stel eers gou vir hom in. Y is gelyk aan mx plus 3. Okay, now I haven't used this yet. Kyk hoeveel onbekendes, y, m, x. So as ek daai gaan instel, wat bly oor? M. Dan kan ek mos die gradiënt gaan uitwerk, nee? Do you guys get that? Okay, remember, especially in geometry, nee? Of eintlik, ja, funksies en veral meetkunde. Niks word verniet gegee nie. If there's something on that sketch or something in the wording that you haven't used, that's where you've got to go look, nee? Dis jou clue. Alright. So ons gaan stel nog gou in hierdie punt. Nee man. Waar x1 en y minus 2 is. So then I'd have minus 2 equal to m times 1 plus 3. Okay, so dan lyk hy mos nou eintlik net so. So dan is m so my final equation is y is equal to minus 5x plus 3. Who got that? Het hom gekry? Mooi. Good.
Ja. Delta Y op delta X, ja, maar wat en toe? Okay, so jy het, kyk gou wat het hy gedoen. Hy het gesê, ons het klaar die punt, hierdie punt het hulle mos my gegee. Toe sê hulle, daar waar die Y afsny, is waar X 0 is en Y is 3. Toe sê hy, okay, nou het hy gaan uitwerk. Verskil in Y gaan wees minus 2 minus 3, en verskil in X, 1 minus 0, en dit gee vir jou minus 5 op 1. Sien julle, hy het weer 'n ander alternatief gebruik. Nee, is perfect. Vol punte. Kyk, so either. Is julle by met waar hy hierdie gekry het? That's the y-intercept. As hy vir Y sny, dan is jou X-waarde mos altyd 0. En hulle sê hy sny die Y as by 3. Is julle reg? Kan ek maar skip? Okay, laaste enetjie. Ek gaan op as jy nog skryf. Julle is vas aan die slaap vandag, hè? Okay, determine the equation of the line. Perpendicular to y is equal to minus a quarter x plus 2 and through the point 1 and 2. Okay, nou wat beteken dit as hy loodreg is? Dat die gradiënte se produk moet vir gee minus 1. So as daai gradiënt minus 'n kwart was, wat gaan my nuwe gradiënt wees? Positief 4. Okay, and then next step, we've got to substitute in that point. Hy gaan deur 1 en 2. So dan het ek 2 is gelyk aan 4 maal 1. Plus C. Onthou jy, ek skryf baie stappies, nee? As dit ons nou 2 minus die 4, so C will be minus 2. You could have skipped to 4x minus 2. Any questions? Right. Done. Ek het nou vir so 'n bladsytjie laat uitdeel. Nee? That is like a test. Jy sal sien, hy het 'n totaal van 35. So as jy nou wil, dan moet glad nie terugkyk na jou vorige notas nie en dan skryf jy nou hierdie toetsie. Dat jy môre kan sien. Ek gaan vir jou môre wys waar jy jou punte gaan kry, né? Dan is dit nou 'n lekker toets om te sien, is jy okay met lyne of nie. Alright, so this whole page is your homework. You guys can get started on that. Yeah. Exam. That is Friday and Monday, die 3de en die 6de. Dis oor 'n bietjie daar. Dis Vrydag oor 'n week, né? Uit wat? 75. Of is dit 50-50? Ekskuus. 11 en 12 is 75. Julle is aan 50-50. Sorry. Ek het vanoggend die toets gesien, of die een vraestel gesien, en hy was 'n bietjie te maklik. So hulle gaan hom nou verander. Ja. Ons moet dit level. Daar moet genoeg van al die levels wees.